Twee motors, P en Q, wat in 'n reguit lyn beweeg, het dieselfde momentum. Die kinetiese energie van Q is groter as die kinetiese energie van P. Watter een van die volgende stellings ten opsigte van die motors is korrek? Die korrekte antwoord is A. Q het 'n kleiner massa as P. Momentum is die produk van die massa en die snelheid van 'n voorwerp. Nou kom ons gaan herskryf dit in terme van snelheid. So dan gaan ons deel met 'n massa en ons gaan deel met 'n massa. So ons kan dit gaan herskryf. Snelheid is die momentum gedeel deur massa. Hier sien jy jou vergelyking vir kinetiese energie. En wat ons nou gaan doen is ons gaan daai P gedeel deur M gaan ons daar in V se plek in vervang, want dit is gelyk aan snelheid. So ons gaan dan kry P kwadraat op M kwadraat en dan sien jy ons kan ons M'e bo en onder die lyn kan daar uitgekanselleer word. So ons finale antwoord is dat die kinetiese energie is gelyk aan die kwadraat van ons momentum gedeel deur 2 keer die massa. Maar in hierdie geval sê hulle vir ons dat die momentum van P en die momentum van Q is dieselfde. So vir hierdie situasie gaan die kinetiese energie omgekeerd eweredig wees aan die massa. So, hoe groter die massa, hoe kleiner die kinetiese energie. En hoe kleiner die massa, hoe groter die kinetiese energie. Met ander woorde, 'n kleiner voorwerp met 'n kleiner massa gaan vinniger beweeg as 'n groter voorwerp met 'n groter massa.